sentido ser así. Wat opstaan in ons land. En ik kreeg het, is Jezus. En de hart is aan in brand. En het goede is bereid. Op de bloed van Jezus bloed. En de hart is bereid. Op de gloed en God zijn woord. Daar is een nieuwe generatie. Skuld gee of die brandweer of jou buurman of 'n kleervel of wat. Die Here het jou geroep om jou lig te skyn in jou donker wêreld. En daar's 'n nuwe generasie in ons land wat opstaan. Hulle glo in Jesus. Hulle loop waar Jesus loop. Is hier enigiemand wat deel is van daai nuwe generasie wat die verantwoordelikheid vat om 'n verskil in hulle donker wêreld te maak? Ek sien weer eens die polisie wat hier so staan. En dan gaan ons vir hulle 'n bietjie help en 'n hand gee. En gaan ons actually vir hulle 'n hand gee vir dit wat hulle doen in ons land. So, ons het 'n instant bandies wat hoor die stil, die ergens die tamboerijn, die so stemme hier voor, dans is hy, wat jy nog nodig. Ok, is die enige van julle wat gereed is as Jesus kom? Dis goed om te hoor, ons sing vir julle, ek wil gereed wees. Ons sing met julle hande.
ons kom haal. Wat met stunning team dat daar staan, toevallig met die tema, wat ons vandag sê, moet julle geweet? Onbeskaamd, ons kom vandag na julle toe met die tema onbeskaamd, en ek wil net sê dat jy kan nie onbeskaamd staan vir iets of vir iemand met wie jy nie in verhouding staan nie. So as jy onbeskaamd wil wees vir Jesus, het jy nodig om in verhouding met hom te staan. Hey.
Yeah.